Peins of prewel. Psalm 1 verse 1 en 2 sê: Gelukkig is die mens wat nie die raad van goddeloses volg, nie op die pad van sondaars gaan staan nie en nie in die byeenkoms van spotters sit nie, maar wat vreugde vind in die wet van die Here en sy wet dag en nag mymerend prewel. Gelukkig is die een, sê die psalmis, wat God se wet dag en nag oordink. Om die skrif te oordink, in Engels dikwels meditate, is om dit te bepeins, te oorweeg, daaroor te besin of te mymer. Dis nie net 'n verstandelike oefening nie, dis ook 'n hartswerk, 'n dieper verstaan, ingegee deur die Gees, 'n aha-ervaring. Dis interessant dat die woord hier letterlik prewel beteken, soos in hierdie 2020 vertaling. Dis presies soos die rabbies die wet bepeins het. Hulle het 'n deel gememoriseer en dit deur die dag prewelend herhaal. So het die woord in hulle ingegaan en oopgegaan. Ons kan dieselfde doen. Kry soggens God se woord in jou hart en dra dit dan in jou dag in. Herhaal dit deur die dag heen. Laat dit oopval in jou siel en jou van binne na buite verander. Kom ons bid saam. Ewige woord, help my om nie net die skrif te lees en dan te vergeet nie, maar om daarmee te loop tot ek dit verstaan, diep en deeglik, en weet wat om daarmee te doen. Amen. Die Here seën jou.